Daarom wil ek julle vanoggend kom groet in die naam van God wat Jesus gestuur het. Ek kom groet julle in die naam van Jesus wat 'n mens geword het. Ek kom groet jou in die naam van die Gees van God wat ons Jesus mense wil maak. Jesus mense. Wonderlik om dit vanoggend vir julle kan sê. Nou ja, is vir my weer 'n voorreg om die brief af te lewer. My possakkie is hier agter my en dit is vir my voorreg om te weet dat ek hierdie pos kan aflewer en onomwonde kan sê, ek het hierdie pos nie geskryf nie. Die boodskap die jy vanoggend hoor, is God wat het geskryf het, ek lever het af. En jy moet dit in jou hart ontvang, of nie ontvang nie, is jou keuse. Daar is niks wat jy afgedwing word nie. Die keuse wat God vir die mens gegee aan die begin, is die keuse wat hy ook vir jou gee vanoggend. Want die boom van die lewe, die boom van die dood, is nog steeds die twee bome wat ons elke dag kies. Ons kies lewe, of ons kies dood. Ons kies reg, of ons kies verkeerd. Dit bly ons keuse. Dit bly ons keuse. Kom ons bid net saam. God, U wat sigbaar geword het, toe U Jesus na die wêreld toe gestuur het. En Jesus, U het 'n mens tussen mense geword, om ons te verander, om soos U te wees. En ons wil in hierdie wêreld so lewe dat my mens wees verander God sigbaar sal belewe. Here, ons leef in 'n land waar mense in die regeringsposisies hulle rug op U gedraai het. En daarom kom ons vanoggend om hierdie mense nie te veroordeel nie, maar kom bid ons dat hulle tot bekering sal kom. Dat hulle van hulle trone sal afklim en diensknegte sal word. Dat hulle nie sal vat wat nie aan hulle behoort nie, maar dat hulle sal gee vir dit wat mense nodig het. Ons is hier by mekaar om vanoggend te kom hoor wat U vir ons sê. Ons elkeen sit hier met ons eie lewens. Vir sommige is dit 'n goeie plek waar hulle self bevind. En vir sommige miskien 'n slegte plek
En daarom is ons hier nie om ander mense sleg te kom maak of te veroordeel nie, maar ons is hier om te hoor dat U ons as mense wil gebruik. Soos wat U Jesus op aarde deur U lewe God verheerlik het. Kom doen dit dan nou in Jesus se naam. Amen. En ek wil hê dat ons van die begin af van hierdie boodskap sal hoor en sal weet dat, hoor mooi, jy is nie maar net hier om niks te doen nie. Jy is hier om te doen wat God vir jou bedoel het om te kom doen. En daarom sê ons, jy is binne of buiten die wil van God. En is jou keuse. Buiten die wil van God gaan jy nie wees wat God jou voorgemaak het nie. Binne die wil van God word jy al meer en meer dit wat God jou voorgemaak het. Daarom lees ek Matteus 9 vers 6. Jesus het 'n lamman genees om laat opstaan. En daar was groot die fariseers, want dit was nou op 'n sabbat, en het gaan vir hulle meer oor die sabbat as oor die mens. Dit is die probleem, weet mense wat volgens, wat godsdienstig is. Godsdienstige mense, dit gaan vir hulle meer oor die letter as wat het gaan oor die boodskap. Jy sien, die Bybel is 'n klomp letters. Maar die letters kan jou nie verander nie. Die boodskap verander jou. Al hierdie letters moet 'n boodskap word. En hierdie klomp fariseers stry en beklei oor die letter. En hulle mis die boodskap. En dan sê Jesus in Matteus 9 vers 6, hy het gesê vir die man, jou sondes is vergewe. Nog erger. Hoe kan 'n man sondes vergewe? Dan sê Jesus, maar sodat julle kan weet dat die seun van die mens die volmag het om op die aarde sondes te vergewe. En hy sê toe vir die verlamde man, staan op, tel jou slaapmat op en gaan na jou huis. En hy het opgestaan en na sy huis toe gegaan. Die seun van die mens het gekom na hierdie wêreld toe om vir al drie dinge te doen. Nommer 1, het die seun van die mens na hierdie wêreld toe gekom om mense se sondes te vergewe. Hoor mooi. Hy het nie vir mense kom vertel hoe groot sondaars hulle is nie. Hy het vir hulle kom vertel hoe is hy hier om hulle sondes te vergewe. En ek wil jy moet vanoggend hier sit en dit hoor. Is jou sondes vergewe? Is dit? Want dit is waarvoor die seun van die mens gekom het. En dan het die seun van die mens gekom om mense te genees. Nou ja, hierdie man het letterlik opgestaan en het begin loop. Maar in ons tyd is Jesus nog net so besig met genesing. Nou ja, genesing beteken nie, maar sit jou hand op iemand se kop en hy word gesond nie. Genesing beteken dat jy moet besef, hoor mooi, die wil van God, nee luister, die wil van God is dat jy moet gesond wees. Dis die wil van God. God wil nie siekte hê nie. Nou waar kom siekte vandaan? Dis weer van die mense eerste keuse. Verkeerde keuse. Net daarna het God gesê, en nou sal daar siekte op aarde wees. Nou gaan daar peste wees. Nou gaan daar, verstaan jy? Maar God wil genesing hê. En daarom doen ons dit allemaal. Ons gaan dokters toe, ons druk pille, ons gaan opereer, ons bid vir ons. Ons wil gesond word. En Jesus wou mense gesond laat leef. Die derde is, dat Jesus gekom om te soek en te red wat verlore is. Verlore mense. Dit is waarvoor die seun van die mens gekom het. En dit is die boodskap wat die kerk moet verkondig. Jesus maak gesond. Hy red mense. Hy vergewe sondes. Dit is die goeie boodskap. Nou, die drie goedjies om met julle te deel is, hierdie Jesus, die seun van die mens, luister mooi, is gebore. Hy is gebore. En sy geboorte het 'n ongelooflike boodskap.
Daarom Matteus 1 vers 23 is die vervulling van Jesaja 7 vers 14. Hoor wat Matteus 1 vers 23. Die maagd, hoor die woordjie, die maagd sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en hulle sal hom Immanuel noem, God met ons. Jesus was twee goed. Hy was 'n gewone mens, maar hy was ook die seun van God. Hy was die seun van Josef en Maria, maar hy was die seun van God. Jy sien, Jesus was 'n volledige mens, maar hy was ook volkome God. Hy word gebore uit 'n vrou, maar hy word ook gebore uit God. Daar staan dat die maagd het swanger geword deur die toedoen van God. En dis die boodskap. My boetie, my sussie, wat ek nou gaan sê, moet jy mooi luister, dis belangrik. Elke mens moet twee geboortesertifikate hê. Twee. Die eerste geboortesertifikaat kry jy omdat jy 'n vrou gebore is. En ons almal wat hier sit het dit. Jou geboortesertifikaat. Belangrik. Maar daar's 'n tweede sertifikaat wat ons moet hê. En dis dat ons uit God gebore moet wees. En daarom kom Nikodemus in Johannes 3 na Jesus toe. Onthou nou, hy is 'n geleerde, hy was 'n fariseer, hy was daai tyd 'n dominee van sy tyd en hy kom na Jesus toe in die nag. En dan sê Jesus vir die Nikodemus: "Nikodemus, as jy nie weer gebore word nie, sal jy die koninkryk van God nie sien nie." Wat bedoel Jesus? Jesus bedoel jy moet uit God gebore word. Jy moet van bo gebore word. Wedergeboorte beteken om uit God gebore te word. En as jy uit God gebore word, dan begin jy die koninkryk van God te leef. Jy weet, ek is in hierdie wêreld om te bou aan God se koninkryk. Die wêreld daar buitekant is besig om te bou hulle eie koninkryke. Ons is hier om die koninkryk van God te bou. En 1 Petrus kom my in vers 3 sê wat is wedergeboorte regtig? Wedergeboorte beteken dat ek en jy deur die opstanding van Jesus weergebore is. Toe Jesus opgestaan het uit die dood uit, het ons die nuwe lewe ontvang wat Adam verloor het. Toe Adam sonde gedoen het, toe het God gesê jy stof en tot stof sal jy terugkeer. Maar toe Jesus gekom het en hy het opstaan uit die dood, toe staan daar ons gaan 'n lewe hê tot in ewigheid. Maar dan moet jy 'n tweede geboortesertifikaat hê. En jy ontvang dit uit die hand van God. En nou vra ek jou weer, is jy weergebore? Is jy weergebore? Het jy saam met Jesus opgestaan en 'n nuwe lewe begin lei? Want 'n wedergebore mens leef 'n Jesus lewe. 'n Jesus lewe. Jesus is gebore en ek en jy moet van 'n Adam mens weergebore word tot 'n Jesus mens. Ek is nie meer 'n Adam mens nie. Ek is Jesus mens. Hoekom? Weergebore. Ek het saam met Jesus uit die dood opgestaan en ek het nou 'n Jesus lewe. En ek leef dit elke dag. Die tweede is, Jesus, die seun van die mens, het geleef. Hy is gebore, maar hy het geleef. Maar Jesus se lewe was nie 'n bestaan nie. Nee, moet luister. Jesus se lewe was nie 'n bestaan nie. Jesus se lewe was 'n lewe. Hy het gesê in Johannes 10 vers 10, ek het gekom sodat jy 'n lewe kan hê en dit in oorvloed. Beteken 'n oorvloed lewe. Dit beteken die lewe wat God jou bedoel het om te leef. Nie 'n armsalige sukkel bestaan van ek val en ek staan op en ek val en ek staan op en my lewe beteken niks nie. Dis nie 'n Jesus lewe nie. 'n Jesus lewe is 'n nuwe lewe. Is 'n lewe wat 'n verskil maak. En daarom staan daar so mooi in Lukas 2 vers 52 dat Jesus het groot geword. Hy het groot insig in God se woord gehad. God het groot vreugde oor hom gehad en het die guns by mense gehad. Hierdie Jesus was 'n seentjie. Hulle praat nou daarvan, hy was in die tempel gewees. Sy ma en pa het hom kom haal want hy het mos weggeraak. En daar staan dat Jesus het groot geword. Hoe het hy groot geword? Hy het insig gehad in die woord van God. Jy sien, insig in die woord van God beteken hy het die koninkryk van God verstaan. Hy het verstaan dat hy hier is vir sy God, vir sy Vader se wil.
En hy was vol vreugde. Hy het God groot vreugde gegee. En hy was in guns by mense. Ek wil maar ook weer vir jou vraag. En ek gaan dit in Engels sê, want dit is wat die predikant gesê het. Did you ever put a smile on God's face? Het jy al so geleef, dat God geglimlag het oor jou? Daar staan in die Bybel op 'n plek, dat God spyt gehad het, dat hy die mens gemaak het. Maar hier staan dit, dat Jesus het 'n glimlag op God se gesig gesit. En weet julle wat? Hy was in guns by ander mense. Mag ek het vraag? Hou mense van jou of hou mense nie van jou nie? As jy 'n kind van God is, trek jy mense aan. 'N kind van God is 'n magneet. Hy trek mense. Want sy lewe is iets wat mense aanraak. En daarom het Jesus hierdie lewe geleef. En hy sê in Matteus 11 vers 29, hy gee sy CV, ek is sagmoedig en ek is nederig. Ek wil net hierdie twee goed vir jou sê. Sagmoedigheid en nederigheid, dit was wat Jesus was. En die mense in ons wêreld ken hierdie twee woorde nie. Sagmoedig beteken, ek gee om vir mense. Daar is seker min dinge wat so sleg en lelik is, as 'n harde mens. Ek sê wat ek wil. Weet jy wat jy is, harde mens? Jy kan dink wat jy wil, maar jy kan nie sê wat jy wil nie. Sagmoedigheid beteken, ek het geduld met mense. Ek gee om vir mense. En dan staan daar, hy is nederig. Want weet hierdie mense so vol van hulself is. Hulle trek nie mense nie, hulle stoot mense af. En dis die lewe wat ons moet hê. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe mens. Jy sien, hy is nou 'n Jesus mens. Né? En dan staan daar in Galasiërs 2 vers 20, ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, want Christus leef my. Luister na my en al vergeet jy alles wat ek gesê tot nou toe. As daar een ding is wat in jou lewe gekruisig moet word, is dit jou eie ek. Ek mens, kan nie Jesus mens wees nie. Ek. I. En my juffrou het gesê, jy kan nooit sê I is nie. Maar ek sê jy kan sê, I is the middle letter of sin. I is the middle letter of sin. En daarom het jy gesê, what's a Christian? A I bent to a C. What's a Christian? A I bent to a C. Ek is met Christus gekruisig, ek leef nie meer nie. Ek leef nie meer nie. Christus leef in my. Christus is die sentrum van my lewe. So Jesus is gebore, maar Jesus het ook geleef. En sy lewe het saak gemaak, tot soveel dat ons tot vandag toe van sy lewe praat. Die laaste, maar Jesus het ook gesterf. Gebore, gelewe, gesterf. Johannes 19 vers 5 en 6 was so mooi. Jesus het uitgestap met 'n purper kleed aan en Pilatus wou hom probeer vrymaak. Hy het tot Barabbas teen hom gestel, wie wil julle kies, Barabbas of Jesus? En dan kyk, dan sê Pilatus hierdie woorde. Hy sê hierdie woorde, hy sê, dit is die mens. Hy sê eintlik, dit is hoe jy moet lyk. Dit is hoe jy moet wees. Jesus is die mens wat ek en jy moet wees. Nee, Jesus is die mens wat ek en jy moet wees. In Jesaja 53 vers 3, verwys die profeet na Jesus as 'n man van smarte. Ja. Weet julle wat? Jesus het smart geken. Hy het hartseer geken. En Jesus het gekom te sterf. Hy sê in Johannes 12 sê dit so mooi vers 24, die koringkorrel moet in die grond val. Die koringkorrel moet sterf, want as hy nie sterf nie, bly hy alleen. Maar as hy gesterf, draai veel vrug. Jesus moes sterf.
En Getsemane het gebid, laat hierdie beker by my verbygaan. God het die beker nie laat verbygaan. Hoekom nie? Want Jesus moes sterf sodat ek en jy kan lewe. Nee nee. Jesus moes sterf sodat ek en jy kan lewe. En daarom moes Jesus sterf, maar hy het ook opgestaan vir ek en jy. Jesus se hele lewe was eintlik 'n sterf. Onthou jy net toe hy klein seentjie was, het Herodes probeer die kindertjies doodmaak, hulle moes vlug Egipte toe, want hulle wou Jesus doodmaak. Sien, hy sterf alreeds as 'n klein babietjie. Wou hulle hom doodmaak. Hy is in die tempel gepreek en hulle het hom uitgejaag en hulle wou hom van die muur afgegooi het en wou hom laat sterf het. Jesus is, en ek wil hier moet net asseblief mooi luister. Jesus was die beste mens wat ooit op aarde geleef het. Maar hy was die mens met die meeste smart en pyn, omdat mense 'n goeie mens nie kan waardeer nie. Gaan kyk maar by jou werk, gaan kyk maar in die skool, gaan kyk maar, daar waar 'n goeie mens is, iemand wat reg lewe, iemand wat 'n voorbeeld is, hy word altyd deur mense gehaat. Mense is jaloers. Hulle het Jesus doodgemaak. Nie omdat hy sleg was nie, omdat hy so goed was, dat mense dit nie kon glo en aanvaar nie. En ek wil afsluit vanoggend vir jou. Onthou, Jesus het nooit beloof dat die Jesus mens in hierdie wêreld nie gehaat sal word nie. Hy het gesê in hierdie wêreld sal julle gehaat word. In hierdie wêreld sal julle vervolg word. En ek en jy wat hier sit weet presies waarvan ons praat. Ons leef op die oomblik in 'n land, en ek sê dit met al die autoriteit wat God my gee. Ons leef in 'n land waar slegte mense goeie mense vervolg. Goeie mense word vervolg. Goeie mense word uitgeskuif. Goeie mense is 'n bedreiging vir slegte mense. En ons hele regering is die bangste vir goeie mense. Want goeie mense wys hulle hoe lyk hulle nie. Goeie mense wys hulle dis hoe jy behoort te lewe. En daarom was Jesus 'n bedreiging vir 'n goddelose wêreld. Ek is klaar. Jesus, die seun van die mens, het gekom en is gebore sodat jy weer gebore kan word en 'n Jesus mens sal wees. Maar Jesus het kom leef sodat jy so sal leef dat mense God sal sien. En Jesus het gekom om te sterf sodat ek en jy kan lewe tot eer van sy naam. Amen. Here, wat 'n boodskap. Wat 'n boodskap. Omdat dit gaan oor die beste mens wat ooit op aarde geleef het. En dat hierdie wêreld hom gehaat het, vervolg het en gekruisig het. Maar dankie God dat hy hierdie kruis gebruik het met die boodskap dat jy ook moet sterf sodat die ware mens wat God jou gemaak het gebore kan word in Jesus se naam. Amen. Gaan huis toe. Wees Jesus mense. Wees diensknegte van God. En maak God sigbaar deur jou lewe. Amen.